Ek het net kom oorwys. Maar gooi my uit as ek lastig is. Jy sal dit nie glo nie. Ek het nou net aan jou gedink. Ek hoor jy was toe ook in Europa. Parys. Ek het vir Albert gaan haal, ek het te veel verlang. Maar hy is terug vir goed. Ons sal sien. Dis sy keuse. Dis reg as jy hard praat met mens luister. Ek Hoe het... was... Sit. Dankie. Hoe was Duitsland? Staan die Schloss nog? Ten spyte van die wintervloede. En tannie Greta? Nou, is sy gesond? Sy het die gestel van 'n os. Sy het my berg op berg afgesleep van Swaarheid na polowedstryd. Was geen keer na nie. Klink vir my of jy 'n besige tydjie agter die rug het. Ek het 'n vakansie nodig. Ek het jou gemis. Dis nou vir jou ding. Dankie vir die kompliment. Maar ek hoop dit is een. Ek bedoel, ek weet nie wat ek bedoel nie. My fuck. Ek het net kom oorwys. Lona, Maar gooi my uit as ek lastig is. jy kan meer as net jou oë vir my wys. Weet jy wat? Ek wil jou nog altyd iets gevra het. Kan jy my sê, as jy wil, wat is die hoofstad van Frankryk? Parys. Ek het vir Albert gaan haal, ek het te veel verlang. Sê my, dink jy Robert Mugabe gaan aftree? Ons sal sien. Dis sy keuse. Ja, maar hy is fucking mal. Maar nou, kom ons gaan sit. Dankie. Hoe was Duitsland? Dit was oké. Ek het meer gehou van Disney World. Maar Duitsland sou ek sê 7 uit 10. Lekker, it's fine. Staan die Schloss nog? Die Schloss. Ja nee, my Schloss staan nog. Veral vir jou. Fok, ek is lus vir jou. En tannie Greta? Nou, is sy gesond? Tante Grete was toe so mal soos haar. Sy is gearresteer. Sy was 'n massamoordenaar. 3 van haar maans het sy vergiftig. Toe ek haar aankom sê hulle ja, kan ek haar uitbail? Ek sê fok nee. Jy weet, gelukkig toe bel George Bush my. Toe moes ek Irak toe gaan, 5 dae teen Saddam Hussein. Boring. En toe bel president Mbeki my. Ek kom terug Suid-Afrika toe, hanteer die Walko dinge. Dit was 'n busy tyd. Klink vir my of jy 'n besige tydjie agter die rug het. Fok ja, nee, ek praat sommer kak man. Luister, eintlik hoekom ek jou wil sien, Lona, is Casper de Vries wil vir jou 'n rasper oorhandig op die Casper Rasper Show. Dis nou vir jou ding. Ja, weet jy hoe min mense kry 'n rasper? Dit is absoluut fantasties. Hy het vir my gesê hy is mal oor jou, jy is amazing en jy verdien 'n rasper uit en uit. Dankie vir die kompliment. Dis 'n moerse plesier. Maar ek hoop dit is een. Natuurlik is dit 'n kompliment. 'n Casper Rasper Rasper. Come on. Nie baie mense het dit nie. Dit is amazing. Ek bedoel, Weet jy wat jy bedoel? ek bedoel, ek weet nie wat ek bedoel nie. Ek weet jy weet nie wat jy bedoel nie. Gaan kry jou fucking rasper.